So ek vir jou rekenaar geskenk gee, en ek sê vir jou, hy is klaar gelaai met sagte ware. Is dit een probleem? Al hierdie sagte ware en programmering het by mekaar gekom deur lukrake kans en gebeurtenisse waar geen programmeerder by betrokke was nie. Dink jy is al baie daarvan nou nie. Die ironie is, dis presies wat die ateïs en die ateïstiese wetenskaplike wil hê ons moet doen. Hulle sê dat hierdie wonderlike brein van ons, wat biljoene kere meer kompleks is as enige rekenaar, by mekaar gekom het deur lukrake gebeurtenisse in die natuur, en dan wil hulle ook hê dat ons op hierdie brein en ook hulle eie breine moet vertrou. Vir my as Christen wetenskaplike is dit anders. Ek glo God het die brein gemaak, my gedagtes, my bewussyn, wat geen wetenskap terloops kan verklaar nie, en danksy dit kan ek sy gedagtes agter hom aandink. Kan ek weet wat hy wil hê, kan ek saam met hom werk en kan ek sin vind in die lewe wat hy my gegee het.